Welkom terug. Nou, Reino Nel is onlangs gekroon as die wêreld se sterkste man by die World's Strongest Man kompetisie in Californië en hy kuier vanoggend net hier op die geelbank. Goeiemôre. Môre, dankie dat julle my het. Dit is ons absolute plesier en voorreg om 'n wêreldkampioen, baie geluk met die wêreldkampioenskapstitel te hê. Dit is regtig lekker met jou te gesels. Ek weet, het jy nou ingeskryf het vir hierdie, want dit is die eerste keer dat iemand van Afrika dit wen, eerste keer wat 'n rookie dit wen. So dit is nogals ongelooflik dat jy hierdie titel verower het. Het jy ingeskryf met die doel van ek gaan wen of was dit meer om te gaan, okay, kom ons kyk eerste soos regtig 'n groot kompetisie, kom ons kyk hoe dit gaan, ease myself in die dinge in? Nee, wen was nie iets wat ek gedink het ek gaan die eerste keer gaan nie. So net om die uitnodiging te kry vir my was klaar 'n groot ding want ek het nie die offisiële kwalificeringsroete gegaan nie. Hulle het vir my 'n wildcard uitgedeel om te gaan. So dit was klaar baie groot eer vir my om net te kon gaan. Want is 25 ouens wat genooi word in die wêreld. So toe ek die uitnodiging kry, toe besef ek okay, maar ek moet nou voorberei so goed as moontlik. En top 10 was my mikpunt. So dit werk sodat daar's rondes wat groepfase 5 in 'n groep, 5 groepe en dan die top 2 gaan deur na die finaal toe waar dan 10 is. En my eerste doelwit was kom ek kom deur my groep en ek kom in die finaal. Hoorie so, toe jy nou éventueel later begin mense agterkom hier kom 'n ding. Ja. Reino is in running. Hulle het nie verwag dat jy aanvanklik so goed sou doen nie. Nee, jy het hulle was heeltemal verbaas. Ja, ek dink dis maar die storie van my sterkman vandat ek begin het. Ek doen dit nog nie te lank nie. So van Suid-Afrika af die eerste keer dat ek deelgeneem het, was dit maar so Afrika, my eerste internasionale kompetisies. So dis nou al so dat elke keer as ek op 'n nuwe vlak kom, dan doen ek maar dit so dat ek het wel nie verwag ek gaan dit op hierdie vlak regkry my eerste keer nie. Maar ja, soos ek gegroei het in die kompetisie oor die 4 dae het ek self ook begin glo hoe nader ek gekom het aan die einde. In so 'n kompetisie, hoe baie gaan dit net oor die fisiese? Natuurlik gaan dit oor die fisiese van die sterkste man kompetisie en hoe baie gaan dit ook oor verstaan daai mental capacity om net kalm te bly en te weet okay, volgende stap. Ja, kyk die eerste ding is jy moet die fisiese jy moet kan die gewig optel. Maar daarna verby dit kom dit op daai punt van oor 10 dae moet jy of oor 4 dae moet jy 10 events doen. So om die hele tyd jouself aan te skakel elke 2-3 ure om weer voluit te gaan. En baie van die goed is max. So byvoorbeeld nou het jy jouself doodgehardloop aan sandsakke wat jy moet laai. Jy moet nou recover vir 2-3 ure en dan moet jy die grootste gewig gaan byvoorbeeld deadlift wat jy nog ooit in jou lewe gedeadlift het. So jou kop moet baie sterk wees vir hierdie sport, veral as dit sulke lang kompetisies is soos World's Strongest Man. Wow, Reino, jy het aanvanklik nogal redelik laat in jou lewe begin om spesifiek te fokus op sterkman kompetisies. Jy was 'n sportman, jy het rugby gedoen, jy het uitgeblink in dit en jy het nogal vir 'n paar indrukwekkende spanne gespeel en toe later eers die sportman, die sterkman ding gedink. Hoekom het jy eers later begin? Ek het eintlik maar nie dit was nooit 'n gedagte in my kop dat okay, ek wil 'n sterkman wees as ek klaar is met rugby of enigsins in my lewe nie. En soos wat ek begin werk het, ek het op 23 op 'n rugby speel. Redelik jonk en soos wat ek begin werk het ek gevoel maar ek wil iets kompeterend doen, ek kort iets in my lewe soos dit. Ek is lief daarvoor en ek wil dit net graag doen en toe maar die trigger getrek so net meer as 2 jaar terug. Net meer as 2 jaar terug. Dis ongelooflik om dit voel. Dis is nou die dag en hier sit jy die wêreld se sterkste man hier voor ons. Voorbereiding vir 'n kompetisie. Hoe werk dit? Hoe baie tyd is dit in die gym? Hoe baie is dit seker goed wat jy eet? Hoe baie is dit soos fiksheid? Is dit meer korter goeie? So, hoe werk daai voorbereiding? Ja, soos elke sport is dit maar baie in diepte wat jy maar sportspesifieke goed doen. Ja. Jy kan nie oefen, ek meen golfers oefen op een manier, rugby spelers op 'n ander manier en dan so sterk man ook. So ver uit met die kompetisie begin jy nou met jou, kan ek sê, jou algemene krag opbou. En dan soos ons nader kom, begin ek meer spesifiek vir wat in die kompetisie gaan wees te oefen. So dis maar, ek oefen 4 keer 'n week en is lang sessies. Op Saterdag oefen ek tot en met 8 ure op een slag. Wat? 8 ure? Yes. Okay. Bygesê ek doen iets en dan rus ek baie lang tye tussenin. Dit is maar hoe ons sport werk. Maar ja, dis 'n goeie balans wat jy moet handhaaf. So jy moet verskriklik sterk wees, staties, kan iets swaar optel of ver gooi byvoorbeeld. Ja. Maar dan sou ook wat jy tot en met 2 minute lank moet aan die wens werk en 2 minute klink nie baie nie, maar hardloop dit met 'n swaar gewig en gooi dit oor iets. Dit vat nogal aan jou. So jy moet
dis 'n baie goeie balans tussen jy moet so sterk as moontlik wees, maar steeds beweeglik wees. Dis dalk nou 'n simpel vraag, maar weet julle vooraf presies wat die events is? Is daar so 'n standaard van dit is altyd hierdie tipe event of verbaas hulle jou partykeer met iets? Ja, dis wat Sterkman so interessant maak is daar's altyd die element van verbaas. Ja, so elke organiseerder probeer in hulle kompetisie iets hê wat bietjie die oorrol en aandag trek. So daar is goed soos 'n deadlift en 'n lokpres en goed wat bietjie meer algemeen is wat in baie kompetisies is. Maar dan is daar weer goed wat ek weet nie waar kry hulle idees nie, maar dan dit maak vir 'n goeie estetiese aspek van dit en dit lok nou maar die kykers. Kyk hierdie groot ouens wat wasmasjiene gooi. Daar's altyd iets vreemds soos dit. Hoorie so daar was 'n deadlift geweest nou in die kompetisie. Korrek, daar was twee. Vertel my, wat het jy toe nou gedoen met die deadlift? Ja, so die eerste een was groepfase, dis 'n gewone deadlift wat ons 350 vir reps moes doen. Daar het ek 8 reps gekry. En in die finaal was daar noem dit 18 duim. So gewone deadlift is omtrent hier, hy's bietjie hoër. Ek weet nou nie, is nou bietjie hoër. Hy's omtrent so net onder jou knie wat dit is. En daar het ek 490 gedeadlift. 'n half ton. 10 kg kort. Dis 'n Datsun. Dis 'n Datsun bak agter. Hoorie so, 'n mens kan hierdie goed doen sonder 'n stelsel, 'n struktuur en ondersteuning nie. Terrence Bosman jou afrigter doen baie natuurlik, maar ook by die huis. Monica jou vrou sy's Monja jou vrou. Sy's kardinaal tot jou beplanning en jou uitvoering, nie waar nie? Ja, nee, ek is so geseënd op soveel maniere, maar ek dink my grootste seëning is my vrou. Van kos maak tot verstaan as ek ure moet oefen tot my massage kan vat en my losmaak en nee, sy's my grootste ondersteuner. En ook ek sê nou ondersteuner, maar eintlik sy's maar deel van my span. Sy werk net so hard aan dit soos ek. Hoe belangrik is dit om 'n afrigter te hê? Baie belangrik. Ek het in die sport gekom, mense dink jy weet baie as jy net gym en ek het 'n sport agtergrond, maar veral sport spesifiek so Sterkman. Ek het 'n fantastiese afrigter en ek hou daarvan om die dinkwerk vir hom te los. Ek daag op en ek doen wat ek moet doen. Vir my om nog 'n aspek te hê om te moet sit en programmering doen. Ek sal nie hierdie resultate kry soos dit nie. So nee, ek het 'n fantastiese afrigter en ek dink is een van die ook die beter besluite wat ek gemaak het om met Terrence te gaan. Mense liggaam gaan deur baie en nie net in die voorbereiding nie, maar veral in so 'n kompetisietyd want jy druk regtig jou liggaam tot die maksimum. Is daar neeweffekte na die tyd van dit, die uitwerking van dit van daai kompetisies op jou? Ja, ek dink langtermyn is daar ook neeweffekte om hierdie swaar gewig te doen. Dis nie 'n sport wat jy kan doen vir verskriklik baie jare nie. Daar is nou maar een groot ding is jy raak korter, baie interessant met al hierdie gewig wat jy op jou rug sit met al die kompressie. Wat? Ja. Maar dan is al maar die risiko is ook daar vir baie ernstige beserings. Ja. En dan daar was al baie lelike beserings want met hierdie gewig kan jy uitpaas. En dit is nie slim om uit te paas met groot gewigte, byvoorbeeld 'n Atlas Stone op jou bors nie. Ja. So daar's risiko's aan dit, maar ek probeer alles so professioneel en so gesond as moontlik te doen. Het jy 'n gunsteling event, iets wat jy gaan okay, weet jy wat, daai is die maklikste ene, dis okay, en wat is daai ene en wat sal vir jou die moeilikste uitdaging gewoonlik? Ja, so nie om my swakpunte nou vir die wêreld uit te lê dan. Maar my beter events is beweeglike goed. So Farmers Walk is ek baie goed mee want ek het 'n sterk grip en ek beweeg goed. En dan is daar so Conan's Wheel wat ons dis 'n pivot punt, dan moet jy nou 'n gewig in die ronde om hom dra en trok trek. Dis die drie wat ek baie geniet. Ja, en dan oor ek nog nie so lank in die sport is nie, is my pressing krag nog nie so great nie. So as ek op swaar soos 'n lokpres vir Max byvoorbeeld, daar is ek nog so bietjie agter, maar ek vang vinnig op. Hoorie so, jy is nou 'n kampioen, maar jy werk nog steeds met 'n egte werk, elektriese ingenieur. Waar kry jy tyd om te werk vir iemand, in 'n kantoor te sit en dan nog 8 ure te oefen op 'n Saterdag en in die week ook te oefen? Hoe beskeduleer jy jou tyd? Ja, dit is 'n baie moeilike ding daai. So vrye tyd is daar niks nie. Ek dink dis die groot ding is ja, ek offer al my vrye tyd op en eintlik maar my vrou ook. So dis maar die groot ding is dit is werk en oefen. Dis die twee goed wat daar is vir my. As dit maklik was, sou almal dit kon doen en en dis hoekom jy die wêreldkampioen is wat hier voor ons sit. Wat lê voor groot kompetisies vir die res van die jaar? Ja, so ek is uitgenooi na al die groot kompetisies wat oor is. Van dit is nog nie aangekondig nie, so ek wag nog vir dit. Wat wel op die boeke is reeds is ek
hierdie naweek neem ek deel in Italië, volgende naweek in Nederland en dan oor so 3 weke weer in Londen. So redelike besige skedule, maar vir die res van die jaar behalwe Desember het ek omtrent elke maand 'n kompetisie. En Monja beter saamgaan. Nee, sy is verseker langs my met elke kompetisie. Nou lekker. Reino, baie dankie vir jou tyd. Dit was so lekker om met jou te gesels. Sterkte vir al die kompetisies wat voor lê. Ons staan bankvas agter jou. Baie dankie. Dit is ons eie Suid-Afrikaanse wêreldkampioen, Reino Nel. Bly ingeskakel, net hierna gaan ons voort.